Goeiedag almal. Ek het beloftes aangaande jou, sê die Here. Is dit nie wonderlik nie? Weet jy wat? Die Here het jou nie op hierdie aarde geplaas en jou toe net daar gelos om 'n so lewe te lei nie. Sy planne en gedagtes aangaande jou is veel meer, veel groter as wat jy dink. En jy kan met vertroue hierdie belofte van die Here vasgryp. Jy kan dit omhels, jy kan dit jou eie maak. Want hy sê duidelik in Jeremia 29 vers 11 die volgende: Want ek weet watter gedagtes ek aangaande jou koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Dit is noodsaaklik dat ons deeglik na hierdie belangrike belofte van die Here moet kyk. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande jou koester, spreek die Here. Nou die woord gedagtes is in Hebreëus machshaba, wat dui op 'n doelbewuste, uitgewerkte plan met 'n spesifieke doelwit. Gedagtes van vrede, nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. En hierdie uitdrukking hoopvolle toekoms is in Hebreëus tikva acharieth, wat die prentjie skilder van lostoue wat saamgebind word om 'n spesifieke doelwit te bereik, om iets goed vas te bind wat deur niks uitmekaar geruk kan word nie. Nou met dit in gedagte kan hierdie belofte, wat ek weet wat die gedagtes ek aangaande jou koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee, kan nou met die verklaring van hierdie uitdrukking soos volg lees: Want ek weet watter doelbewuste en uitgewerkte planne en drome ek aangaande jou koester, spreek die Here. Doelbewuste en uitgewerkte planne van vrede en nie van onheil nie, om jou lewe en toekoms soos lostoue saam te bind, om hierdie doelwitte van vrede in jou lewe te bereik, wat deur niks uitmekaar geruk kan word nie. Loof die Here, halleluja. Weet jy wat? As die Here se doelbewuste uitgewerkte planne vir hom so belangrik is dat hy dit aan jou voorhou, is dit nie die moeite werd om nader aan hom te leef nie? Die Here sê duidelik vir ons: bly in my soos ek in jou, sê Jesus. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so jy ook nie as jy in my nie bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Dit is die Here wat nou uitroep en vir jou sê: ek is Jahwe, Machshaba, die Here wat gedagtes aangaande jou het. Here, dankie, Jahwe, Machshaba, vir hierdie gedagtes. Ons wil dit vasgryp. Ons wil doelbewus begin werk soos nog nooit van tevore, die Here, want ons wil dit bereik in Jesus naam. Amen.